Inwoners van Wyk 55, dis Morné Erasmus, 'n inwoner van Wyk 55 en 'n raadslid van die Vryheidsfront Plus in die Tshwane Metro. Vandag was 'n petisie wat ons laas jaar geteken het weens ons kragprobleme voorgelê aan die petisiekomitee wat uitgestel was laas jaar weens die departement wat nie daar was nie. En weer eens vandag, met teleurstellend, was die departement weer nie daar om te hoor van ons probleme en ons konstante kragonderbrekings wat ons in die wyk ervaar nie. Dit is regtig kommerwekkend, die feit dat daar so min ag gegee word aan mense wat in 'n wyk woon of inwoners wat sit met daaglikse kragprobleme, waar die raadslede op en af hardloop om te help sodat daar krag herstel kan word in en om die omgewing. Dit laat 'n mens regtig dink, wat is belangrik vir 'n departement, of laat 'n mens eintlik dink van hoe die administrasie bestuur word deur die huidige administrasie wat in beheer is. Is dit regtig die pad wat ons nou moet volg, is om regtig opstand te bring en petisies heeltyd te teken sodat ons net die basiese dienste kan kry in 'n omgewing? Wel, die Vryheidsfront Plus gaan nie ophou om te veg daarteen nie. En die Vryheidsfront Plus werk heeltyd in die agtergrond oralste om seker te maak dat krag herstel kan word of die dienste gelewer kan word wat deur die stad gelewer moet word. Ons gee nie op hierdie saak nie. Ons sal aanhou en konstant druk plaas. Dit gaan nou weer voor die petisiekomitee wees en dan sal ons dit weer daar voor lê vir 'n derde keer. Maar ons sal nie ophou totdat ons herstel kry en begin die basiese dienste reg kry in en om ons omgewing. Die Vryheidsfront Plus sal die regte mense verantwoordbaar hou sodat hierdie probleme uitgesorteer kan word.